Potsdam aangekom. Luksem, skiet was daai vis. Vandaag die 3 September, ons is bykie hier by Potsdam. Ek wil kyk of ons pre-spawn bykie groot vet vis kan kry. Ek is bykie skrikkerig met die wat het so vroeg warm word. Gewoonlik die 1 September is nog cool, ek is bang die vis spawn bykie vroeger. Ons wil julle op hoogte hou van wat ons kry. Ek gaan my goed klaar opslaan en dan sal ek vir julle wys wat ek met my aas en met my reeks doen. Enjoy! My eerste rand vir die dag. Die stok is so 4 uur vanmiddag ingesit. Dit is nou 9 uur, maar dit is vir my baie goeie nuus, want so ek hier aankom, toe ek bietjie by die oever gaan hoor hoe die vis gebyt en so aan, en niemand het sukses hier die hele naweek gehad nie. So, ek dink ons doen iets reg. Ek gaan hom gou gaan haal en sal ek vir julle wys. Ek het gou uitgegaan om hierdie vis te gaan haal. Maar hier by Potsdam, die gras is een groot probleem. Hier is bitter baie gras. As jy nie een boekie het nie, is dit nogal so kans nie te goed om een vis uit te haal nie. Om my gras, om my karpie deur die gras te trek, is baie moeilik. En dis precies wat hier gebeur het. Eerste rand vir die dag, hy het gaan snack in die gras, vis het afgekom. So gaan hom net weer rebuit, weer insit en kyk wat ons kry. Wat ek hier gebruik het, is net een gewone haarstrop met een peanut butter tiger nut en een fake mais. Plain and simple, en hy kry vir ons die vis. So kom ons kyk of ons die volgende een kan land. Te kry. Toe ek terugkom, toe besluit ek, ek gaan gou my stokke oor doen. Dit is nou so 4 uur die middag. En met 'n groot verrassing, daar was baie gras op my lyn gewees. Nie eers 'n byt agter gekom nie, maar toe ek my lyn gaan haal met die bootjie, toe ek daar binne midwaters kom, dis die ouetjie aan die lyn. Dis seker my kleinste Potsdamvisie, maar dis die eerste een, so die rekening is oop. Hy is so 3.8 kilos. Maar enige vis is een goeie vis. En het is nou beet, baie mooier vis. Het is 8,5 kilos, maar kyk hoe vet is hierdie pensie. Dit beteken nou die pre-spawn waarvan ons gepraat het. Hulle maak nou reg vir dit. Lekker fight gewees, goeie run gewees. Ons moes dan met die boot gaan haal het. Maar op die einde was die moeite werd gewees. Vijf kilo teruggesit, dit was eers 20 minute die dag. Toe hardloop precies weer die peanut butter tigers met die fake mais van Deception. Bekie groter vis, hy is 10.8 kilos, maar ek hoop maar ons breek al 13 merk voor die einde van die week. Dus ek kom terug. Gehad. Dit is 20 oor 10, ons het lekker, ons was bezig om te eet, en dit is weer die selle peanut butter tiger nuts met een lekker, net een geel fake mais. Soos ek sê, ons hou dit op 'n haarstrop, so plain en simpel as moontlik, en hier is die resultate. Kom op!
Ek is hier saam met Emmie. Ek het hom aan Carp Angling ontmoet. Dis een van my goeie customers wat toe 'n baie goeie vriend geword het. Elke keer as hy gaan visvang, laat weet hy my. Elke sessie wat ons kan, vang ons saam vis. Hy gaan julle 'n bietjie verduidelik wat hy op sy reeks doen, dan gaan ons kyk of hy 'n lekker visie met dit kan kry. Terkie, enjoy. Dis reg. Dankie. Okay, ons vang met 'n basiese harik. Nou vat ons 'n geskoolde tiger net. Ek het daarso by Ivan het ek 'n normale glas botteltjie gekoop met hulle Double XL Tiger, net ingesit saam met 'n Regional Mooties se sweet corn. Dit is om net 'n bietjie geskil saam met Doc se fake mais. Trek jy met op die haarstroppie. Wat is net 'n normale stoppertjie. Trek ons net die bead. Net alles mooi in posisie te hou. En dis dit. Maklik as moontlik. Dis een ding van Potsdam se vis, dis seker die gesondste en mooiste vis wat ek nog gesien het. Dis nie die grootste vis nie, maar dit is definitief top 5 mooiste visse wat ek gekry het. Wat het jy hom gevang? Ek het 'n baie original sweet corn tigers wat ek ingelê het by hulle met 'n fake mais, net 'n basic presentation op hierdie. En die rekeningkie is oop. Dis maar 3.2 kg, maar soos jy sê, een van die mooier visse uit Potsdam. Wel dan. Dankie. Okay, hier is my particle mix wat ek by die huis voorberei het. Dit bestaan net uit mielies, tiger en hemp soort. Ek het 'n goeie pel wat my voorgestel het in spesie hengel, arm swanepoel. En uit een ding my geleer en dit sal altyd by my stiek is, daar's nie 'n verkeerd in visvang nie. Hy sê as jy iets wil doen, doen dit. So wat ek gaan doen is, ek gaan weer ietsie doen. Dit gaan heeltemal uit my comfort zone uit wees, maar ek dink dit behoort te werk. 'N Gewone caramel treat wat ek by my particle mix gaan gooi. Nou as dit by die pap gooi kom, FX werk altyd oral en dit is 'n caramel basis. So dit maak net vir my sin nou dat die temperatuur bietjie wissel dat 'n caramel gaan werk. So al wat ek nou gaan doen is gaan hierdie caramel by my voer bygooi om lekker deurmeng en dit gaan aan my grondvoer wees. Wat ek doen is by Potsdam, ek gooi nie te veel voer af nie. Ek gooi so 2 tot 3 handjies voer af en dis al wat ek hier by Potsdam doen. Dit werk lekker. Ek hoop dit werk vir my hierdie sessie. Ek gaan sommer die hele enetjie in my mix ingooi. En dan lekker deurmeng. Nog 'n 6 kilo karpie. Hy het my vanoggend 2:30 uit die bed uitgejaag, maar het bly voorreg. Vang hierso aan die van hulle by Potsdam.
die lijntje gisteravond gedaan met de peanut tiger met de fake mais. En het deur in nacht gelegen en is nu zo 10 uur, 11 uur en het uiteindelijk geloop. Maar we have to wait, lekker vissen. Ik ga net vir julle wys, hoe lyk een van my reeks wat ek vandag gaan gebruik. Hierso is my liquid wire. Nou, daar is 'n verskil tussen liquid wire en 'n lead core. Soos julle kan sien, hy is baie sappel, hy kan maklik buig. Want die lead core het die lood in en die liquid wire is bietjie slap. Hoekom ek hom gebruik? In Potsdam is daar verskriklik baie gras. So, partykeer wil ek net hê die liquid wire moet saam met die gras lê. In plaas van waar die leadkor wat bietjie stywer is, dalk baie awkward in die water gaan lê. Aan my liquid wire het ek 'n quick release lead clip. Ek vang lekker groot onse tussen 4 en 6 ons. En dan het ek hierso my anti-tangle sleeve. En dan my reek wat ek gaan gebruik is 'n hinge-stiff reek. Hoekom hy 'n hinge-stiff reek is, dit is 'n choddy reek. Wat ek 'n pop-up opsit, maar het 'n stywe boom section. So wat lekker is, hierdie oukie gaan lê mooi op die bodem, en daar waar my ringswiveltjie is, staan hierdie mooi in die lig. So as daar 'n bietjie gras op die bodem is, of dalk bietjie silt oppervlakte, dan staan hy mooi uit, en die vis kan hom lekker optel. Ek het al baie sukses met hierdie reek gehad, dus ek het baie vertroue in hom. Ek sal julle bietjie later wys hoe ek hom bou en aan mekaar sit, sodat julle hom ook kan probeer. Waar vat sy? Okay, die van, ook een van my skoolpelle wat bietjie ons gejoin het hier by Potsdam. Dit was vir 5 minute gehaas gewees. Hy het eers hierdie baie mooie vis gevang. Die vis was net op die oever en toe hardloop sy ander stok met hierdie kleiner visie. Maar soos julle kan sien, baie goeie kondisie. Wat jou PB? 9. Gooi my net nat, ek kry klaar. Yeah! Nat. Op die kop 11 kilo's. Yes! Hey! Is jy ready? I'm ready. Okay. Is jy ready? I'm ready, Freddy. That's it, well done. Die kromaneers. Een goeie Potsdam sessie het nou tot die einde gekom. Ons het baie vis gekryk, 10 of 11 vis, kleinste was 3.2 tot Sanhuise 14.4. Dit was 'n regtig lekker sessie gewees. Lekker kuiergaste gehad wat saam ons gehengel het, 2 PB's gebreek. Ons presentation was baie basies gewees. Sanhuise PB het op 'n grape tiger met 'n grape pop-up uitgekom. En die meeste van die ander goed was maar op 'n tiger met 'n geel fake mais. Soos ek gesê het vroeger in die video, kom ons hou dit basies, dit het vir ons gewerk, vis het uitgekom en die eindresultate was op die ou einde goed gewees. Dankie vir julle ondersteuning, ek hoop om julle binnenkort in die winkel te sien, dan kan ons bietjie gesels, as julle Potsdam wil kom vang, ek kan kyk of ek julle kan help met enige raad, tot die volgende keer, sien weer.